Op Vrydag 26 Mei lees ek vir ons uit Deuteronomium 10 vers 16. Wou jou aan hom en moenie hardkoppig wees nie. Die Here jou God, hy alleen is God. Die Here, die groot God, die almagtige, wat wonderdade doen, wat vir niemand partydig is nie en ook nie omkoopgeld aanneem nie. Die misbruik van mag en korrupsie maak almal in ons land moedeloos en bevrees. En dit is maklik om die korrupsie wat in die dagblaaie oor gepraat word, die fokus van ons aandag en frustrasie te maak, en om dan die onreg wat elke dag voor ons oë is mis te kyk, maar veral dan ook die onreg waar ons self aandadig is, en wat ons miskien dink nie belangrik is nie, dat ons dit nie raak sien nie. Vandag se teks troos, maar dit spreek ons terselfde tyd ook hard aan. Dat God oor die onreg heers, wat ons nie kan sien nie, is 'n groot troos. En ons glo dat God dit op maniere aan die lig sal bring, om die mense wat daardeur onderdruk word, te kan verlos. Dat God terselfde tyd ook onpartydig is, en om deur niemand laat indwing nie, ook nie deur ons idees en wense nie, is 'n baie groot uitdaging. Die rede daarvoor is dat God nie gemanipuleer kan word, om dikwels teen mense op te tree soos wat ons verwag hy moet optree nie. So wat staan ons dus te doen? En die teks help ons vandag. Dit sê, wy jou aan die Here en moenie hardkoppig wees nie. Mag hierdie stukkie vertroue jou vandag help, om saam met die onreg in die wêreld saam te kan leef, en dit ook in jou eie lewe te hanteer. Kom ons bid saam. God, my Vader, lei my in elke opsig van my lewe. My tong, sodat ek nie onwaarhede kwytraak nie. My handelinge, sodat ek niks sal doen wat myself en ander mense in die skande steek of benadeel nie. My verstand, sodat ek nie bose en bitter gedagtes sal dink nie. My hart, dat het van selfsug sal wegkom en U wil sal soek. Ek vra dit in die naam van Jesus, wat my krag is, want ek is swak. Amen.